Hallo almal, Kevin soos julle seker weet. En vandag is dag 1. Meisies is nou op die plaas. So is dis sulke tyd en opgewonde oor die hele proses. Ons is nou hier by ons in die Weskaap in die suidelike Drakensberge. En vandag bietjie beeste gewerk. Jy weet ons hoofbesigheid is die beesbedryf en veebedryf en dan ook 'n sterk gedeelte van die besigheid is toerisme. Ja, ons geniet die deel van die wêreld baie mooi op die oomblik baie koud. So 3 sneeuvalle gehad so ver hierdie jaar, nog nie genoeg vir ski nie, maar hopelik gaan ons by die ski oord nog uitkom hierdie seisoen en dan sal ons self bietjie meer geniet.